Môre môre. Dis 13 Mei. Kom ons los alles vir 'n oomblik. Al die geraas, al die dinge wat ons moet regkry. En kom ons staan net stil voor die kruis van Jesus Christus. Nie 'n halssnoer nie, nie 'n versiering nie, nie 'n kerk se gebou of logo nie, 'n houtkruis. In Jesaja 53 vers 5 staan daar geskrywe: Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor, ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Dis nie net simboliek nie. Is nie net 'n storie nie. Dis die plek waar my skuld en sy liefde mekaar ontmoet het en hy het gebly. Hoor julle dit? Dit was nie 'n algemene opoffering nie. Dit was persoonlik vir my en vir jou. Jesus het nie weggedraai nie. Hy het geweet wat elke spyker sou beteken. Jou geheime sondes, jou stikkend wees, jou trots, jou traumas. En hy het gesê, ek doen dit als net vir jou. Dis die hart van die evangelie. Nie Jesus plus jou dade nie. Nie Jesus plus jou volharding nie. Net Jesus. Net die kruis, net genade. Galasiërs 6 vers 14 staan daar geskrywe: Mag ek in niks roem nie behalwe in die kruis van Christus. Wow. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek weet nie altyd hoe om te reageer op so 'n liefde nie. Ek kyk na die kruis en ek weet, dit moes ek gewees het. U het my plek ingeneem, my sonde op u liggaam geneem. En u het dit stil gedoen, sonder beskuldiging, sonder wraak. Vandag kniel ek weer, nie uit gewoonte uit nie, maar uit heilige verwondering. Ek bring u nie my goeie werke nie, net my gebroke hart. U het gesê, dit is volbring, en ek glo dit. Help my om dit nie net te sê nie, maar daarin te leef. Gebruik my lewe as 'n getuienis van u kruis. En as ek ooit begin roem, herinner my, ek het niks behalwe u genade. In Jesus naam. Amen. So die drie waarhede wat ek vandag bely. Ek verdien dit nie, maar Jesus het dit gedra. Ek voeg niks by Jesus se offer vir my nie. Jesus se kruis het my lewe gered. En moenie vergeet nie, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Jy hoef nie sterk te wees nie. Die kruis wys dat Jesus genoeg is, selfs vir gebroke mense soos ek en jy.